En welkom op Rytom met Renata. Vandaag het ek die ongelooflike voorreg om met my theaterheld te gesels, Albert Maritz, oor die toneelstuk wat hy geskryf het, Dirk Ligter. Albert, wie is Dirk Ligter en hoe het jy besluit om 'n toneelstuk oor hom te skryf? Dirk Ligter is 'n legendariese figuur wat in die Tankwa Karoo groot geword en geleef het. En ek het op die story afgekom deur 'n ou skoolvriend van my se pa wat 'n boek oor hom geskryf het wat nooit gepubliseer is nie. En toe het ek nou gedink is 'n belangrike story en ek het dit probeer skryf vir jare op allerlei maniere. En ek het hom voorgelei aan mense by talle afsette en uiteindelik het Theo Kemp van Kaka en Kaf my gesê hy dink hierdie teks is die moeite werd om te vertel en of ons dit hulle buite hulle produksie kan maak. En jy het hierdie toneelstuk geskryf, maar het jy enige verdere betrokkenheid in die proses van hierdie stuk? Ek is die vervaardiger, toe hulle besluit het om dit op te voer, het ek het gesê, ek kan nie die regie doen nie, want dan beperk mense jouself. So ek is die vervaardiger en ek bly eindelijk nogal so ver as moeilik weg van die produk af. Nou dat dit in 'n bekwame regisseur se hande is. Met 'n bewegingskoningin soos Lara Baai wat die regie doen, dink ek is dit seker veilig om te sê dat die fisiese theater is iets om na uit te sien in die stuk. Dit is baie lekker omdat die mens die produk 'n klein bietjie verder uitbou as wat hy sou gewees het as die mens nou sonder daai elemente gepak het. En natuurlik jy weet 'n speel buitelug, so mens moet 'n redelike groot area wil ek amper sê dek. So ons het ruimte om met heelwat elemente te werk. Plek spesifieke theater maak my altyd baie opgewonde, maar ek dink dit is dalk ook die risiko wat daarmee saamgaan, maak dit nogals opwindend, want ek dink dit is seker nogals moeilik ook om dit eintlik te laat werk. En dit moet ek sien nogals uit om hierdie stuk dalk nou nie in die Tankwa Karoo nie, maar in die Karoo te sien afspeel. Ja, kyk, daar is klein Karoo, né? So is 'n eentjie van die Tankwa. Hulle noem net die venue die Tankwa Karoo, so die lokaal waar ons speel, die plaas het 'n ander naam, maar ons noem hom die Tankwa Karoo, want dit is nou wat hy moet word tydens die fees. Albert, dit was verskriklik lekker om vandag met jou te kan gesels en regtig 'n voorreg. En ons sien uit na Dirk Ligter en om dit in die Karoo te gaan geniet daar onder die sterre. Baie waardeer julle moeite om met my te praat hieroor.